Nou, ons is nou al so 2,5 jaar getroud, sy is amper 9 maanden zwanger, die babiekie kom so 10 dae, ons tweede babiekie, en ek dink ons doen goed, 2,5 jaar in die huwelik, en amper 2 kinders om te wys vir het, so, God is met ons, halleluja. Weet, ek kry so baie boodskappe, die laaste tyd op sosiale media, en sê mense vir my, Jene Johanrey, vir die pastoor kry jy om baie kinders, so vinnig, en my reaksie is eenvoudig, my broer en my sister, God het gesê, wees vrugbaar en vul die aarde, en so ek het die opdracht van God ernstig opgeneem, halleluja. Iemand moet die nasie bou, prys die Here. En so ek wil het vanochtend in my vrou se afwesigheid daar eer, sy is by die huis nou, hulle kyk nou op Facebook live, en ek kan nie wees wat ek is en doen wat ek doen sonder ondersteuning nie. Sy het my release om vanochtend hier te kan wees en vanavond te kan wees. Kyk, sy is ver swanger, julle weet, 'n swanger vrou is 'n vrou waarmee jy nie stry nie. En jy sê net ja en amen, halleluja. En ek wil net vir haar dankie sê dat sy in hierdie, dat sy so ver swanger is en my nog steeds toelaat om te doen wat God my geroep het om te doen. Ek glo, 'n man is so sterk soos die krag van sy vrou. En ek het vandag 'n kragtige vrou wat agter my staan, wat my ondersteun en ek sal nie weet wat ek is sonder haar. So ek wil haar vanoggend net eer. Sy is 'n fantastiese ma vir my seentjie en ek kan sien dat sy 'n fantastiese ma wees vir my dogtertjie binnekort. Nou, ons het so 'n paar maande terug die gender reveal gedoen vir haar naam gaan Lea wees, vir Lea. En ek onthou, ons het die partijkie gehou en ons het die rookbom wat jy nou moet trek en dan die pink of blauw sal nou vir ons aandui wat die geslag is. En ek onthou, toe ek haar rookbom trek en al ons vriende en familie daar so groot gebeurtenis in die potgieters se lewe, kom daar 'n pink wolk uit. En my eerste, kyk ek word nie geïntimideer sommer deur mense en dinge nie, maar daar is baie intimiderend toe hy pink wolk uitkom. En my eerste gedagte is, Here help, hier kom 'n skoon seun. So as ek hoor julle, ek hoor hier is 'n kerk van gebed, bid vir my, bid vir 'n skoon seun. Halleluja. Amen. Dis nou my grappies vir die oggend. Ek is dankbaar om vanoggend die geleentheid te kan hê om op hierdie verhoog te kan staan. Toe ek vanoggend deur hierdie deure stap, toe sien ek en ek ervaar in my gees dat die hand van die Here is op hierdie gemeente. Die hand van die Here is op Middelburg. Halleluja. En ek wil vanoggend vir jou vra, weet jy dat God met jou is? Weet hierdie kerk, hierdie gemeente vanoggend dat God met julle is? Die Bybel sê dat groter is hy wat in jou is as hy wat in die wêreld is. As God vir jou is, wie kan teen jou wees? Die Bybel sê dat dit wat God begin het sal hy tot volleinding bring. Die Bybel sê dat die gedagtes wat God aangaande my en jou koester is nie van onheil nie, maar vir 'n hoopvolle toekoms. Hoeveel van julle weet dat die woord van God verklaar dat alles werk nie goed meer vir die wat die Here liefhet? Glo jy dit vanmôre? Halleluja, kom ons bid saam en dan gaan ons in die woord inspring. Vader, ek eer u vanoggend vir die wonderlike geleentheid wat ek het om weer eens u woord te kan bedien. En Here, ek bid dat u deur die gees, Here, hierdie woord sal in elke hart indryf en Here, hulle sal ontmoet waar hulle is. Here, ek bid vir elke persoon wat vanoggend moegie ingekom het, Here, dat hulle vol nuwe krag hier sal uitstap. Here, elke persoon wat moedeloos ingestap het, hopeloos ingestap het, bid ek, Here, dat hulle vol hoop sal uitstap. Here, die wat se geloof swaar trek vanoggend, bid ek, Here, dat daar geloof op nie, in hierdie môre in hulle binneste sal opspring, dat hulle vol geloof hier sal uitdoop. Vader, ek weet dat U is 'n goeie God met goeie intensies teenoor ons, Here. En ek bid vandag dat U goddelike doel in hierdie diens vanoggend sal bereik. Maak, ek bid vir ontvanklike harte, Here. Maak elke hart vanoggend oop om te hoor wat die woord van God sê. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. So rukkie terug toe ek hierdie spesifieke boodskap voorberei, en ek deur die skrifte lees en ek vir die Here vertrou vir hierdie woord om oop te vou voor my, herinner die Heilige Gees my in 'n gebeurtenis wat afgespeeld in my lewe toe ek 6 jaar oud was. Dis in 2001, ek het net graad 1 toe gegaan, dis in die begin van hierdie nuwe skooljaar, ek is in die groot skool, halleluja, en ek is so opgewonde om daar te wees en ek is 'n dromer en ek is 'n visionair, so ek sien net hoe great dit gaan wees in die laerskool. 'N paar weke in hierdie skooljaar in, hoor ek dat daar 'n preddraf gaan wees van 5 km wat hulle gaan aanbied vir die laerskool. En natuurlik ek wat baie dom en braaf is op daai ouderdom, loop na die juffrou toe en sê dat ek wil graag deelneem aan hierdie 5 km preddraf. En ek onthou die juffrou het my so gekyk en vir my gesê, Johanrey, dis oulik van jou, maar jou longetjies is te klein en jou beentjies is te maar. Jy gaan nie 5 km kan hardloop nie. Ek dog, maar jy ken nie my nie. Ek kan hardloop. Ek kan hierdie ding doen. En ek hou aan by die juffrou en sy sê vir my, oké, okay, as jy toestemming kry van jou ouers af, dan kan jy hardloop. Ek is by 'n middag, is ek opgewonde huis toe,
En ek kry my ouers in die kombuis en ek sê vir hulle, ma, pa, ek wil graag hierdie pretdraf gaan hardloop, hierdie wedloop gaan doen van 5 kilo's. En soos enige goeie ma sal reageer, sê my ma vir my nie, heerlikheid my kind, jy gaan na die maakie, jong, los dit eerder. En ek kyk na my pa en ek hoop my pa gaan my ma bietjie overrule in hierdie situasie. My pa staan so een kant in die kombuis en hy kyk my stip in my oë. En ek sal sy woorde nooit vergeet en hy sê vir my, Johan Drey, as jy wil, dan kan jy. En ek reken, as my pa gepraat het, is het wet, as ek wil, dan kan ek. Ek wil, so ek gaan. Ek gaan skool die volgende ochend vol selfvertrou en ek sê vir die juffrou, my pa het gesê, juffrou, as ek wil, dan kan ek. Skryf in en ek is opgewonde om hierdie pretdraf te hardloop. Die saterdagoggend het aangebreek en ons die skoot het geklap en ons het begin hardloop. En nou, omdat ek nou die bal in die rol gesit het, was al 'n paar ander graad eentjies wat ook besluit het om saam met my te hardloop. Kom vriende, trek ons weg en ons begin daardie oggend te hardloop. En jy weet maar as jy nou 'n pretdraf doen, is ons nou 'n kilometer merker en 'n 2 kilometer merker en 'n 3 kilo. Maar ek onthou ons is net so oor die 1.1 kilometer merker. En ek hoor en ek sien om my hoe die mense vreeslik blaas en opgee langs die pad. Dis vir die laerskool, soos 'n klomp laerskoolkinders wat hardloop. Maar ek sien die een na die ander val uit die wedloop uit. Die een na die ander gee op. En my vriend, sy naam was Jannie gewees, hy het nie 'n voortand gehad nie, maar ek ook hier. So ons is haas bekkies gewees. Hy sê vir my, Johan Drey, kom ons gee maar op, ek is moeg. Hy sê, allemaal gee op, kom ons gee ook nummer op. Ons het ver genoeg gekom, ons het goed gedoen vir graad 1 kies. En ek onthou, maar ek het die begeerte in my binneste om hierdie wedloop te voltooi. Maar hoe meer ek om my sien en kyk hoe allemaal uit die wedloop uitval, en ek hoor hoe Jan in my oore moun, begin ek te voel hoe my kuite styf trek en my longe begin pyn. En ek dink by myself, miskien was hierdie juffrou reg. Miskien het ek eenvoudig net nie wat het vat om hierdie wedloop te voltooi nie. En ek begin voel hoe ek oorweldig word met moegheid. En toe ek op die punt kom om vir Janne te sê, is reg, kom ons val my hierdie wedloop uit. Spring my pa se woorde my binneste op, wat my sê, Johan Drey, as jy wil, dan kan jy. En my pa se woorde speel oor en oor my gedagtes, Johan Drey, as jy wil, dan kan jy. En in daardie oomblik, toe ek my pa se woorde hoor, kom wel nuwe lig in my longe, nuwe krag in my kuite, en ek begin daardie wedloop met meer ywer en dringendheid te hardloop. En ek het daardie dag daardie wedloop klaargemaak en in 'n hele paar grade in die proses weggehardloop. En toe ek aan die einde van daardie wedloop kom, toe vra daardie juffrou wat my bevraagteken het vir my, Jesus, well done, het was so goed, hoe het jy dit reg gekry? En ek onthou my reaksie was, juffrou, my pa het gesê, as ek wil, dan kan ek. Vriende, ek wil vandag vir jou bewus maak van die feit, dat daar is wêreld gebeure wat vir ons sê, dat ons gaan dit nie maak nie. Daar is stemme en opinies wat sê, jy gaan dit nie maak nie. Die ekonomie gaan in mekaar stort, jou besigheid gaan bankrot speel, ons gaan allemaal doodgaan in hierdie siekte, maar ek wil vandag jou bewus maak, dat Jesus gesê het, my skape luister na my stem. En wanneer ons onderstel is om na sy stem te luister, beteken dit, dat ons nie onderstel is om na vreemde stem te luister. Daar is vandag 'n God in die hemel, 'n Vader in die hemel, wat vir jou skree, my kind, as jy wil, dan kan jy. Ek en jy het vanoggend die backing of heaven agter ons, wat ons aancheer om te sê, jy kan dit klaarmaak, jy sal suksesvol wees, en jy sal hierdie wedloop van die lewe suksesvol voltooi. Sal jy dit vanmôre? Halleluja. Kom, ons gaan in die woord van die Here toe. Nummer 13 vers 1 wil ek graag lees, en dan vers 27 en 28. So hier is Israel op die grens om die beloofde land in besit te neem. Hulle is verlos uit slavernij uit Egypte uit. En mense sou dink op daardie oomblik is hulle vol geloof. Hulle moes daar op daardie oomblik moes hulle verskriklike momentum gehad het in terme van hulle geloof, want hier was hulle vir 400 jaar as slawe in Egypte. God daag op deur die 10 plaae en hy demonstreer sy krag en hulle sien hoe God werk in hulle midde om hulle te verlos uit slavernij uit. Toe hulle vir die Rooi See kom, kloop God die Rooi See op en God doen miraculous goed is in hulle lewe om vir hulle te bewys en te wys en te demonstreer dat hy met hulle is. En mense sou dink dat hierdie volk wat al hierdie glorie van God aanskou het, dat hulle vol geloof sal wees. Maar hoor gou wat gebeur in Numeri 13 vers 1 en dan 27 en 28. Vers 1 sê die volgende woorde: En die Here het met Moses gespreek en gesê: Stuur vir jou manne uit dat hulle die land Kanaan wat ek aan die kinders van Israel sal gee, kan verken. Dan verse 27 en 28.
sê die volgende woorde, en hulle het hom vertel en gesê, ons het gekom in die land waarin u ons gestuur het, en waarlik, dit loop oor van melk en honing, en dit is sy vrugte. Maar die volk wat in die land woon is sterk en die stede versterk en baie groot. En ons het daar ook die kinders van die Amalekiete gesien. So hier is Israel op een punt wat die belofte wat God aan hulle gemaak het en 400 jaar lang vir hulle vertel het, hulle sien dit, hulle ruik dit, hulle proe het, hulle aanskou die belofte voor hulle oë en is op die punt om hierdie belofte deelagtig te word en in besit te neem. En God praat met Moses en hy sê, Moses, kies vir jou 12 manne, stuur hulle uit om hierdie, vir 40 dae lang hierdie beloofde land te gaan verken. Die Bybel sê dat die 12 manne het gegaan en vir 40 dae het hulle na die land gaan kyk wat God aan hulle beloof het. En hulle het gesien dat hierdie land alles is wat God gesê het gaan wees. Een land wat oorloop van voorsiening, prosperous, abundance, alles wat God gesê het, dit gaan wees, dit was dit. Maar die Bybel sê dat die 12 spioene of verkenners, of wat ook al jy wil noem, kom terug na Moses toe na 40 dae, en hulle moet verslag gee oor wat hulle gesien het. En die Bybel sê dat die 10 spioene praat en hulle sê vir Moses, Moses, hierdie land, hierdie belofte is alles wat God gesê het, dit gaan wees. Loop oor van melk en honing, maar, dit is een sterk land, maar, daar is uitdagings, maar, dit is een groot nasie, dit is groot sterk man, en ons kan nie hierdie land in besit neem nie. Maar die Bybel sê dat Caleb en Joshua, vol van die kracht van God, maak die vergadering stil en sê vir hulle, ons kan die land nou in besit neem. Hulle gaan teen wat die 10 ouens sê, hulle sê, ons het die kapasiteit en die kracht van God achter ons, om hierdie land nou in besit te neem. Die Bybel sê, in teendeel, die volk van Israel het obviously die negatieve gerugte geglo, en hulle is so frustreerd geraak met Joshua en Caleb, wat so optimistisch is, dat hulle wil doodgooi met klippe. En het verstom my, dat Israel die negatieve gerugte glo, dat hulle nie die belofte van God kan in besit te neem nie. En terwyl ek die skrifgedeelte lees, vraag vir die Heilige Gees, hoe is dit, dat 12 man in diezelfde land ingegaan het, diezelfde blessing gesien het, diezelfde beloftes gesien het, diezelfde uitdagings gesien het, maar een verskillende verslag het. En terwyl ek na die skrifgedeelte kyk, die praat die Heilige Gees met my, en hy sê vir my seun, die verskil is die 10 spioene, wat die negatieve verslag gegee het, het gesien, maar Joshua en Caleb het gehoor. In nummer 13 vers 1 en 2 het ek vir jou gelees, dat God praat met Moses en hy sê vir hulle, ga na die land toe wat ek klaar vir hulle gegee het. Vir Joshua en Caleb was het irrelevant geweest wat die uitdaging sou wees wat die land sou bied, want hulle het een woord van God gehoor dat ek gee die land in jou hand. Hulle was min gespin geweest as ek het so kan stel, met wat sy uitdagings die land bied en wat sy reëse die land bied en hoe sterk die land is, want hulle het een woord van God af ontvang dat die land behoort aan hulle. Maar die 10 spioene wat die negatieve verslag gee, het gegaan op wat hulle gesien het. Hoeveel van julle weet dat die Bybel sê dat we walk by faith and not by sight? Ons functioneer nie op wat ons sien nie, ons functioneer uit geloofheid, op grond van wat God in sy woord vir ons sê. Maar die Bybel sê, hierdie volk glo die negatieve gerugte. Hulle glo dat hulle nie hierdie land in besit gaan neem nie. En God kom met na Moses toe en hy sê, ek is nou moeg vir hierdie hardnekkige, wederstrewige, hardkoppige volk. Hulle gaan uitsterf in die woestijn. Vir 40 jaar lang gaan hulle rond dwaal in die woestijn en hulle gaan uitsterf. Die Bybel sê dit precies hoe gebeur. Daardie volk wat geglo het, dat hulle kan nie die belofte van God in besit neem, het uitgesterf, behalwe Joshua en Caleb, wat geglo het hulle kan. Hulle het die belofte in besit geneem. Ek wil vanoggend een stelling maak en vir jou sê dat ongeloof, stel nie jou beloftes uit nie, dit stel jou beloftes af. Nou, ek mag dalk sê, jou andere, dit is een bold statement. Jy moet vandag verstaan, Godse hart is dat ons die beloftes moet deelagtig word. Hy wil ons toegooi oor sy beloftes. Hy wil hê dat ons in hierdie beloftes moet stap en in lewe. Maar wanneer ons ongelowig is, dan stel ons dit nie uit nie, ons sluit af. Hierdie volk het uitgemis op die beloftes van God, omdat hulle God nie geglo het nie. We are partakers of the blessing of God by faith. As ons nie God kan glo nie, dan stel ons die beloftes af. Israel uitgemis op die glorie van die beloofde land, wat God al beloof het in die tyd van Abraham, net op, omdat hulle gekyk het na die uitdagings wat die land bied, en hulle het nie God gevat by sy woord, en God sê vir Moses, ek is moeg vir hierdie mense. Wat moet ek nou nog doen om vir hulle te bewys, dat ek met hulle is? Ek is moeg vir hulle, en hulle sterf uit in die woestijn. Jy mag dalk vandag sê, Johannere, maar God is een God van genade, jy weet, hoe is nie genadig teenoor hulle gewees nie? Ek wil vandag vir jou sê, dit is nie God wat hulle laat sterf het in die woestijn nie. As jy onthou, die oomblik toe hulle uit Egypte uitkom, en hulle voor die Skelfsee kom, voor die Rooisee kom, en hulle hoor dat Egypte kom met al hulle mag en hulle vorste om hulle aan te val,
toe raak Israel angstig en hulle sê vir Moses, het God ons tot hier gebring om ons net te laat sterf in die woestijn? God daag op in sy gloor en hy kloof die Rooi See oop en hy trek deur en hy prys die Here, maar 'n paar dae later is hulle dors en hulle bevraagteken weer eens vir God en hulle sê, het God ons uitgelei uit Egypte uit net om ons uiteindelik weer eens te laat sterf in die woestijn? God demonstreer sy krag en God voorsien vir hulle. Elke keer wanneer hulle God bevraagteken, kom God in sy gloor en hy demonstreer sy krag en hy wys vir hulle dat hy met hulle is. Maar elke keer, keer op keer, sê hulle die volgende woorde, God gaan ons laat sterf in die woestijn. Hulle maak constant die proklamasies oor hulle lewe. Hoeveel van julle weet dat 2 Korintiërs skryf Paulus en hy sê dat omdat jy glo, praat jy. So jou spraak is 'n indikasie van dit wat jy glo. Hulle het geprofeteer en geproklameer dat hulle gaan sterf in die woestijn. Ek wil vanoggend 'n stelling maak en vir jou die volgende woorde sê, waarop jy mediteer sal in jou lewe manifesteer. Vang hierdie gou volgens. Waarop jy mediteer, wat jy bedink, wat jy sê, wat jy praat, gaan in jou lewe manifesteer. Dit sal jou realiteit word. Hulle het gesê, ons gaan sterf in die woestijn, ons gaan sterf in die woestijn, ondanks al wat God gedoen het, ons gaan sterf in die woestijn, en uiteindelik het daardie generasie gesterf in die woestijn, want hulle meditasie het hulle manifestasie geword. Waarop ek en jy vandag mediteer in die tyd waarin ons is, sal ons sien manifesteer in ons lewe. Ek wil 'n bietjie 'n story vertel, wat ek eintlik nog van die man vertel het nie, toe hulle special weer. 2019 vind ons uit dat my vrou die eerste keer swanger is met ons seentjie met Judah, en ons is verskriklik opgewonde. Jy weet, as ons eerste seun, ek gaan 'n erfgenaam hê, prys die Here. Ons is opgewonde en ons moet uiteindelik vir 'n sonaar gaan, vir ons eerste sonaar. En almal sê, dit is so 'n wonderlike ervaring, want jy gaan die hartklopie hoor vir die eerste keer, en dit is so 'n great ervaring. En ek onthou, ek en my vrou is so opgewonde, ons kan amper nie slaap nie. Ons wil net hierdie sonaar gaan bywoon om ons kind se hartklopie te hoor. Pastoor, Tersius. En ons sit daar so in die spreekkamer en die vrou roep ons in, en sy begin, sy my lig gaan haar hempie nou op, en sy begin nou die sonaar te doen. En ons hoor dadelik Judah se hartklop. Jees, dit was 'n ongelooflike ervaring. En die vrou sê vir ons, jees, hartklop is sterk, maar hier is fout, sê sy. En ek kry so 'n koue rilling oor my liggaam. Wat is fout, dokter? En sy sê, hier is so, daar is 'n groeisel. Dit is een van twee dinge. Dit is of 'n tweeling, wat dit was, en een het dit nie gemaak nie, of dit is iets wat groei op jou kind. En ek meen, Jessie, ek het my dood geskrik. Ek en my vrou is in 'n toestand. En sy sê, sy kan nie uitfigure wat het is nie. Dit is nog, die babiekie is nog te klein. Ons moet 'n week en 'n half wag en dan moet ons terugkom om te kyk wat het is. En ons besluit, ons gaan nie vir ons ouers vertel daarvan nie. Want dit is 'n stresvolle situasie hierdie. En ons gaan hierdie las van ons op onsself dra. Natuurlik, soos jy kan dink, 'n week en 'n half het soos 'n jaar en 'n half gevoel. Voor ons weer gegaan het vir die scan. En ek onthou die angstigheid wat ons belewe het, die stres wat ek en my vrou beleef het in daai week en 'n half. En ek onthou een spesifieke aand, sit ek, my vrou lê in die kamer op die bed, en angs hang in ons huis, spanning hang in ons huis, van hierdie negatiewe verslag wat hierdie dokter vir ons gegee het. En ek sit op die koue teels in my sitkamer teen die muur, moedeloos. Ek moet nou sterk wees vir my vrou is 'n wrak, maar ek voel so gespanne, ek voel ek kan nie eens my vrou lei nie, ek voel so swak. En terwyl ek daar sit, kom die vyand en hy blaar in my oor en hy sê vir my, jou kind gaan dit nie maak nie. Jou kind is gestrem, daar's fout met jou kind. En terwyl ek sit en ek hoor hoe die vyand hierdie leens in my ore in prop, kom die krag van God oor my en die Here sê vir my, Johanre, wat jy sê sal so wees. En ek staan daar op en ek begin te profeteer oor my kind se lewe en ek sê, kind, hoor die woord van die Here. Jy sal lewe en jy sterwe nie. God is vir jou en nie teen jou nie. Die gedagtes wat aangaande jou koester is mooi en goed en jy sal lewe in Jesus naam. Elke aand as my vrou lê en slaap in die aand, dan lê ek wakker en dan sit ek my hand op haar maag en dan sê ek, "Fok, hoor die woord van die Here my kind. Jy sal lewe en jy sterwe nie." Aand vir aand het ek gekies om God se woord oor daai kind te proklameer. En toe 'n week en 'n half verby is, gaan ons na hierdie scan toe en ek voel baie meer vol geloof want ek weet dat God 'n waarmaker is van sy woord. Wanneer ons sy woord sal vat en dit in ons harte sal bera, sal ons die krag van God sien geopenbaar sien in ons lewe. En ek stap my spreekkamer in en ek is vol vertroue dat my kind okay is. En ons gaan lê op hy bedjie en sy kyk in die scan en daai dingetjie is weg. En my kind is okay. Ek het vandag 'n pragtige seun.
Maar ek kon op daardie oomblik toegelaat dat die vijand my onderkry. Ek kon op daardie oomblik die negatiewe gerugte van die dokter geglo het en van die vijand wat praat in my ore dat jou kind gaan dit nie maak nie of daar gaan iets foutjies met jou kind. Maar toe die krag van God opdaag, toe besef ek die autoriteit wat ek in God gekry het om te kan praat met my omstandighede en dit moet verander. En my kind is vandag mooi en gesond. Ek wil vandag vir jou sê, terwyl ons kan hierdie keuse maak vandag. Ons kan vandag kies of ons onsself gaan vul met die waarheid van Godse woord, of ons onsself gaan oopstel vir die leuns van die vijand. Jy gaan gevul word met een van die twee. As jy heel dag na Marula Media kyk, en as jy heel dag die burger lees, wil ek vandag vir jou sê, gaan jy probleme in jou staat met die Here. Maar wanneer jy jou gesig uit Facebook uithaal, en in Godse boek kom, en Godse beloftes begin lees, te begin mediteer op sy woord, dan sal jy die beloftes van God keer op keer sien manifesteer in jou leven. Ek wil vandag vir jou sê, dit is irrelevant wat die uitdagings is wat jy in die gesig staar. Dit is irrelevant wat hierdie wêreld na ons toe gooi. Op die ou end van die dag gaan ons wen. As jy dit glo. Die gelowige word nie gevry waar van probleme en omstandighede, van rampe nie. Maar God sê in Psalm, som die ramp kom die redding. Halleluja. Som die ramp kom die redding. Ek wil vanmôre vir jou vra, wat se verslag, wat se gerugte glo jy vandag? Glo jy die gerugte en die verslag van hierdie wêreld, of glo jy wat God se woord sê oor jou besigheid, en jou huwelik, en jou omstandighede, en jou finansies, en elke area van jou lewe? Handelinge 28 is Paulus op een boot en hy is op pad na Rome toe. Hy is gevangene, hy is op pad om voor, wat is het, Caesar, wat het hulle hom genoem in die Bybel, te verskyn daar in Rome? Die keizer, ja, skies toch my Engels, jong. Die keizer te verskyn en hulle kom in een geweldige storm en hulle lyske breek en Paulus en al die gevangenes en die soldaten daar die boot spoel uit op een eiland wat Malta genoem word. Die Bybel sê dat toe hulle op die eiland kom, het die inwoners van die eiland hulle verwelkom en hulle het welkom geëet en hulle maak een groot vuur om hulle te warm te maak want hulle kom nou net uit die see uit. En terwyl hulle staan by die vuur, besluit Paulus dat hy gaan bietjie hout optel om op die vuur te gooi om hom in die gang te hou. En die Bybel sê van weer die hitte, kom daar een adder uit, en die adder pik vir Paulus aan sy hand. En Paulus skiet hom af in die vuur, en hy gaan maar voort met wat hy doen. Maar die mense op daardie eiland het na Paulus gekyk, en hulle het besef, dat as so adder jou pik, swel jy op en jy sterf. Hulle oortuiging en hulle ervaring op daardie eiland was, dat wanneer so iets met jou gebeur, is jou doodvonnis geteken, jy gaan sterf, jy gaan opswel, en sterf. En die Bybel sê dat daardie manne het met afwagting na Paulus gekyk, om te kyk of hy gaan sterf. Net om te vind dat hy maak mense gezond terwyl hy gif in sy lichaam het. En na een tydperk besef hulle, en hulle kom hulle tot die gevolgtrekking dat Paulus een God is, want hierdie gif maak hom dan niks nie. Want hulle oortuiging en hulle ervaring was, as een adder jou pik sterf nie. Maar ek wil vandag vir jou uitwys, dat alhoewel Paulus op daardie eiland was, was hy nie van daardie eiland nie. En op grond van dit was die oortuigings en die opinies van daardie eilandmense en hulle ervarings irrelevant vir hom. Hulle het geglo dat as hy adder jou pik, dan swel jy op en sterf. Paulus het geglo as hy adder jou pik, skit jy hom af in die vuur. En ek wil vandag vir jou sê, terwyl hulle met afwagting gekyk het na Paulus om onder te gang, het hulle sy vooruitgang gesien. En ek wil vandag hierdie story gebruik om vir jou te illustreer dat ek en jy dalk in hierdie wêreld is, maar God se woord verklaar dat ons nie van hierdie wêreld is nie. En daarom funksioneer ek en jy nie op die ervarings en die openbarings van hierdie wêreld nie, maar eerder op die openbaring van God se woord. Die reëlboek van God se woord. Die woord van God is ons regulasies, is ons reëls, is ons guide in hierdie tyd waarin ons is. Maar wanneer ons begin submit onder die gerugte, die ervarings en openbarings van hierdie wêreld, sal ons voel ons geloof begin verdwyn, hoe ons begin swak word, hoe ons begin ingee en ons knie begin buig vir hierdie dinge van hierdie wêreld. Maar ek wil vandag vir 'n oomblik met die kerk van God praat en vir jou vra, wat glo jy? Glo jy dat jy gaan opswel en sterf? Glo jy dat jy nie jou belofte ooit gaan sien nie? Glo jy dat God se beloftes nie tot vervulling gaan kom in jou lewe nie? Of glo jy vandag God se woord? Wat is jou realiteit vandag? Waarop mediteer jy vandag? Ek kry soveel boodskappe, ek word gebombardeer met boodskappe in my e-mail en sociale media, wat mense vir my sê, en mense wat ek ook sien, Johan Drey, my geloof, ek voel my geloof het verdwyn, ek voel ek is angstig, ek is depressief, ek weet nie, alles wat aangaan, klim onder my vel in. Maar vraag ek vir hulle, wanneer laat is jou God se teenwoordigheid? Wanneer laat is jy soveel tyd spandeer in jou woord, as vir die TV spandeer? Wanneer laas het jy die beloftes oor jou en jou gesin geproklameer? En op het gemediteer?
Ons vandag, as ons gaan kies om die gerugte te glo, dan gaan ons die beloftes van God nie sien nie. Ons gaan sien hoe pastoor Jan vooruit gaan, en Johan Rijs vooruit gaan, en jy gaan denk, Here, maar hoekom doen jy dit vir hom, en hoekom nie vir my nie? Die realiteit is, wanneer jy begin mediteer op Godse woord, en wanneer Godse woord jou realiteit word, en jou waarheid word, sal jy elke belofte sien tot vervulling kom in jou leven. Ek het groot geraak met die ou Pinksterkoorkie wat die volgende sê, hy sê, elke belofte in die woord is myn, elke hoofstuk, en elke vers, en elke lyn. En vandag moet ons, weet ons, gemakkelijk om hierdie goed te sing, ons te sing, die Here is vir my, he is for me, not against me, maar glo ons vandag die woorde wat ons sing, glo ons vandag dit wat ons oor onszelf sê, wat is ons realiteit vandag? Wat is die gerugte glo jy? Waar is jy vanmorgen in jou stap met die Here? Hoe lyk jou geloof vanoggend? Wat is die toestand van jou geloofswandel met die Here vanmorgen? God het my gestuur naar Middelburg toe, om jou geloof te kom aanwakker weer vanmorgen. Om jou bepind te kry, wat jy die bondages, die kettings van die wereld afskud, en sal opstaan op Godse woord. Toe Paulus en Silas in die tronk is, uit mekaar uitgeslaan, vastgeboei, vir hulle geloof, het hulle self nie bejammer nie. Hulle het nie gedink, hier is ons einde nie. Hulle het, die Bybel sê, and they began to sing to the Lord. To minister unto him. En toe hulle begin sing, halleluja, toe breek die bande, toe breek die kettings, en hulle word vrygemaak. Ek wil vandag vir jou sê, as ons wil stap in die vryheid van God, as ons vandag wil stap in die heerlijkheid van God, as ons wil sien dat die kracht van God en die beloftes van God manifesteer in ons leven, dan moet ons op 'n punt kom waar ons weer opnieuw sy beloftes sal glo, sy woord sal glo. En dis 'n keuse wat ek nie vir jou kan maak, net jy self. Wat glo jy vanoggend?